Dit is Valentijnsdag en ons allemaal is bekommerd oor ons harte. Hoe hou mens jou hart gezond? Deur te oefen. Ek gaan 3 keer per week gymnasium toe en ek oefen saam met mense van wie ek hou. As ek nou net van hierdie ding onder Batman ontslaag raak, sal dit ook baie beter gaan. Hierdie Valentijnsdag kan jy jou hart beskerm deur letterlik 1 minder suiker te eet en minder cholesterol in te vat en nummer 2 emosioneel jou hart te beskerm deur jou waarde te ken. Natuurlijk moet die mens na jou hart kyk, jy moet oefening doen, jy moet gezond eet en met gezond eet sê ek nie, mens moet daai gewilde dieet volg nie, elkeen se lyf is anders. So luister na jou eie lyf en besluit wat is goed vir jou hart. Van het klik ook vir ons emosies en ek dink mens moet baie hard probeer om jou hart te beskerm. Maak seker dat mense nie op jou hart trap nie, want die hart is 'n kosbare ding. Pas hom op. Tyd saam met my vrou te spandeer, ons drink baie koffie saam en eet hopeloos te veel sweets. Gee om liefde. Hou daarvan om touch rugby te speel. Ek dink dit is goed vir jou hartklop. Laat die bloed nogal goed vloei. Kry iemand om gereeld vas te hou. Ek het nouig uitgevind wat baie goed is vir die hart is. Baie slaap. So, ek slaap baie. Vryf hom of haar voete. Dis hoe jy jou emosionele hart gesond hou. Om nie jou verhoudings te meet of dit nou vriendskap of romanties is, om dit nie te meet teen wat die wêreld of social media of die TV vir jou wys hoe verhoudings moet wees nie. Hoe hou 'n mens jou hart gesond? Jong, ek dink fisies om jou hart gesond te hou is daar baie beter plek om advies te kry as by 'n CP-akteur. Gaan gym toe, kry oefening in, beweeg. Ek sou voorstel dat as jy nie presies seker is nie, gaan besoek die South African Heart Association op hulle webwerf. Maar ek dink emosioneel, ook ek is nogal 'n voorstander daarvan dat 'n mens nou en dan 'n bietjie moet huil. Ek hou my hart fisies en emosioneel gelukkig en gesond deur elke dag ten minste 'n uur onomwonde tyd vir my vrou te maak en 'n uur onomwonde tyd met my kinders. Die liggaam was nie gemaak om stil te sit op een plekkie, net e-mails uit te stuur of in jou kar te sit of heeldag vir jou man of jou vrou te sit en luister oor hulle dag en dan doen jy niksie. Staan op, weeg 'n bietjie, gaan draf, gaan gym toe. Om jou hart gesond te hou, hierdie Valentynsdag, eerstens die fisiese aspek, oefen. Dis al wat ek kan sê. En dan emosioneel, doen 'n bietjie liefdadigheidswerk, kyk nie die naaste. Ek dink is altyd goed om almal soos jou community saam te trek en kyk wat die belang is daarvoor. Cardio sessie elke oggend, net so 20 tot 30 minute net om die bloed aan die gang te kry. Of om aktief te wees, dink ek, en te kyk na jou dieet om nie te veel vette en goeders in te stop wat jou are moontlik kan klak nie. Ek is nou nie die regte verpleegster nie, maar dit maak vir my sin. My fisiese hart, ek is nie die regte een om te vra nie, want ek is 'n bietjie onfiks. Emosioneel, maak seker jou hart is skoon, moenie mense op jou hart dra nie. Hierdie podcast het gesê jy moet jou hand op jou hart sit elke oggend en gaan goeiemôre Cindy, ek is lief vir jou. En selfs al kom jy net by goeiemôre Cindy uit, dan is dit genoeg. Maar die fisiese aksie van om aan jou hart te vat, het apparently baie voordele. So dit is iets wat ek nou vir die res van die jaar gaan practice, is om te gaan goeiemôre Cindy, ek is lief vir jou. En ek dink dis belangrik om jou hart so gesond te hou, is om jouself lief te hê, want as jy dit kan doen, dan kan jy dit vir ander mense ook gee. Die beste manier om jou hart gesond te hou is om dit glad nie weg te gee nie, maar dit maak die lewe 'n bietjie boring. There's no excitement if you don't fall in love. If you guard your heart too much, then there's no risk. And life is all about risk, and love is about risk. So keep it safe best you can, but give it away every now and again. Yeah, sweet. 2020. Heel gezond.